Die 20-jarige David Lillienveld van Kampsbaai is donderdag in die see naby Kogelbaai dood, na hy op sy lyfplank deur 'n grootwithaai van ongeveer 4 meter aangeval is. 'N Omstander, Lisol Bester, het omstreeks 11:15 bo van die pad af 'n grootwithaai naby Lillienveld, sy broer en 'n vriend sien swem en hulle probeer waarsku. Die lyfplankryers het haar egter nie gehoor nie. Die haai het onder deur David se bord geswem, hom skielik gegryp, gelos en toe weer gegryp. Sy regterbeen is in die aanval afgebyt. 'N Verbygaande motoris het kort na die aanval die nooddienste ontbied, maar met hul aankoms het die 20-jarige reeds beswyk. Rou snikke van vriende en familie wat op die toneel saamgedrom het, is gehoor, terwyl die lyk omstreeks 3:30 in 'n ambulans gelaai is. Lank na die meeste nuuskieriges vertrek het, het die groepie vriende steeds versla en duidelik aangedaan na die see sit en staar.